Goeiemôre, is lekker om volgende weer saam met jou te kan kuier. In Johannes 11 lees ons die verhaal van Lazarus en Jesus kry die boodskap dat Lazarus siek is en dat hy toe uiteindelik gesterf het. En na 3 dae gaan Jesus na waar Lazarus begrawe is en Maria en Martha kom na hom toe en sê, maar Jesus, hoekom het jy so lank gevat? As jy hier was, dan sou Lazarus nou nog geleef het. En Jesus stap na die graf en hy sê vir die mense, vat die klip weg, wat voor die graf is. En hy roep uit en hy sê, Lazarus, kom uit, staan op. En Lazarus kom met sy grafklere aan daar uitgehop. Nou, dit is nie makkelijk om in grafklere met spoed uitgehardloop te kom nie. Ek het al van hierdie cartoons gekyk waar die mummies van Egypte so uitgehop kom in hulle grafklere. En een mens loop nie gemakkelijk rond in grafklere nie. En Jesus sê in Johannes 11 vers 44, en ek lees in die NIV vertaling, hy sê, take off the grave clothes and let him go. Nou, so gereeld kom ek en jy en ons hou nog vas aan die goed van die verlede. Ons hou vas aan goed wat met ons gebeur het, aan emosies en swaar kry en dinge wat mense oor ons gesê het, dinge wat mense aan ons gedoen het. En selfs in Jesus Christus, wat vir ons vryheid en verlossing gebring het, is dit onmoontlik om in die oorvloedige lewe te stap, as ek nog steeds die hele tyd vashou aan dit wat met my gebeur het in die verlede. Nou, kom ons wees vandag eerlik, meeste van die kinders van God het verseker deur wille tye en wille goed in hulle lewens gegaan. Dit is deel van jou testimonie in Jesus en hoe Jesus jou losgemaak het van daai goed. Maar die vyand trek ons so gereeld nog terug na daardie herinneringe toe, daardie emosies toe. En dit wat oor jou lewens uitgespreek is. Vandag wil ek saam met Jesus die volgende verklaring oor jou lewe maak. En ook oor die vyand wat aanhou probeer om 'n houvas op jou lewe te kry. Verklaar vandag saam met my die volgende. Sê, trek die grafklere uit en laat hom gaan. Laat haar gaan. Ons verklaar vandag dat die vyand sy hand van jou moet afval. En dat hy sal ophou om jou die hele tyd terug te trek. Na daardie goed wat seer was, daardie goed wat ongemaklik was, daardie goed wat jou neergedruk het. Ek wil vandag vir jou sê, in Jesus Christus, trek die grafklere uit. Staan op saam met Jesus in 'n nuwe lewe in. Ontvang sy oorvloedige lewe vir jou. Ervaar alles wat hy vir jou in gedagte het. Trek die grafklere uit. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U ons die vermoë gegee het in Jesus Christus om los te kom van die houvas en van die aanslag van die vyand. Dankie dat U gekom het om vir ons lewe en lewe in oorvloed te gee. Vandag verklaar ons dat elke plek van dood en mislukking van mense se lewens verwyder word, dat die houvas van Satan van mense se lewens afgewerp en afgesny word en dat ons sal stap in dit wat Jesus, wat God vir ons in ons lewens beplan het. Mag U seën oor elkeen wees in Jesus naam. Amen.